nie week besoek ek 'n jong paartjie. Ek het hulle so jare wat gelede getroud en hulle het pas 'n babatjie ryker geword en ek het gaan kyk hoe lyk hierdie seentjie. Pragtige, pragtige knaapie. En omdat ek self 'n oupa is, was dit vir my 'n wonderlike geleentheid en voorreg om hierdie ouetjie in my arms te neem en hom hier teen my bors vashou en hy het natuurlik rustig gele en slaap. En terwyl ek na nou hierdie babatjie kyk, en na hierdie ma kyk wat so stralend is, enige glimlagte en die pa wat so ongelooflik trots is. Het daai prentjie my bygebly. En julle leraar eh uh, Dominiels het 'n week gelede gepreek oor die uitstorting van die Heilige Gees op Pinkster Sondag. En dit was die geboorte van Jesus se kerk. En dit moet onthou dat Handelinge 2 vir ons sê dat daar is op daardie dag 3000 geestelike babatjies gebore. 3000 mense tot bekering gekom. En bekering en redding beteken niks anders as wedergeboorte nie in die Heilige Gees. Met groot respek gesê was soos 'n trotse ma wat glimlag en toegekyk het na hierdie wonderlike, pragtige baba. Nie waar nie? En Jesus Hy is mos ons ouer broer sê die Bybel. Ek lees in Romeine 8 vers 29 die Nuwe Lewende Vertaling. Want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net so sy seun te word. Op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees omring deur baie broers en susters. Hy moes ook op Pinksterdag van oor tot oor gejuig het en geglimlag het met 3000 nuwe boeties en sissies wat hy bygekry het. En God, 'n trotse hemelse Vader, 'n wonderlike geestelike familie het ontstaan. Maar ek wil vanmôre vassteek by die pa, die vaderskap van God. Nou, ek het so bietjie gaan Google en ontdek dat die woord Vader of Vaders meer as 1650 keer in die Bybel voorkom. 1650 keer. Maar van daardie groot getal word net 13 keer na God verwys as ons Vader, ons ewige Vader, net 13 keer. Die prentjie verander dramaties wanneer ons in die Nuwe Testament kom en die evangelies lees, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, en Jesus gebruik die woord Vader wanneer hy van God praat in die woord Hemelse Vader meer as 100 keer in daardie evangelies. Dink jy nie dat hy 'n boodskap aan ons probeer oordra nie? Dat hier 'n wese waarheid is wat hy aan ons wil bekend maak nie? In Johannes 20 vers 17 sê Jesus vir Maria, dis nou na sy opstanding. Gaan na my broeders en sê vir hulle: Ek vaar op na julle Vader en my Vader. Na my God en julle God. Sjoe, my Vader, dit verstaan ons. Maar en julle Vader, skielik is dit 'n nuwe dimensie wat wat ons hier sien en betree. As ek vir jou die woorde sou sê, die woorde my Vader en julle Vader, dit is vyf woorde. My Vader en Here Vader, gee my een woord om dit saam te vat. En natuurlik sal die woordjie ons deur jou brein flits, nie waar nie? Ons. Is dit wat Jesus gesê het en bedoel het dat God is ook ons Vader. Sy Vader en ons Vader. Hy leer hulle dan bid in Matteus 6 vers 9. Ons Vader wat in die hemel is. Our Father which is in heaven. Rey Pritchard het hierdie woorde gesê, die gebed wat Jesus sy dissiples leer, begin by 'n duidelike stelling oor wie God is: 'n Vader. Nou beskryf 'n Vader vir my. Ah, alrarande woorde en alrarande emosies sal deur ons kop gaan nie waar nie. Maar die Bybel aandui vir ons hierdie vraag Mattheus 7 vers 11 die Nuwe Lewende Vertaling as sondige mense sekerlik bedoel hy pa's as sondige pa's soos julle dan goed weet om goeie dinge aan julle kinders te gee hoeveel te meer sal julle hemelse Vader goeie dinge gee aan hulle wat dit van hom vra 'n pa is iemand wat goeie dinge vir sy kind gee Dis wat God doen So lief het God die wêreld gehad dat hy gegee het, sy seun gegee het. Ons gee dinge vir ons kinders. Ek en my vrou is mal daaroor om vir ons kleinkinders te bederf met geskenkies en moontlik dinge, dinge wat hulle wel nodig het. Daar's nog 'n beskrywing van 'n vader. En daardie beskrywing kom voor in Lukas 15 en jy ken dit so goed, die verhaal van die verlore seun. En nou het hy gesê 'n man het twee seuns gehad en die jongste van hulle het aan sy vader gesê: "Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom." En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie daarna nie het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggeruis na 'n verland. En daar het hy sy eiendom verkwis deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land en hy het begin gebraklei. Ons kinders maak keuses, verkeerde keuses. En dan moet hulle die gevolge daarvan dra. Hierdie jong man het op die aso beland, in die varkhok beland as gevolg van verkeerde besluite. Maar hoor nou. Hy het tot homself gekom en gesê: "Hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan." Nou hier's 'n goeie besluit. Die beste besluit. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan en toe hy nog ver was het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. Hy wat in die seën hy belys sy sonde. Vader, ek het gesondig teenoor die hemel en teenoor U. Hy vra vir vergifnis. Liewe vriende Dés hoe ons ons sonde bely, soos hierdie jong man. Dat dit rent met groot berou en intensie. Ek is so jammer. Dis hoe ek my sonde bely. Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat sy sonde bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. En ons Hemelse Vader sal ons vergewe as ons ware berou toon. Lukas 15 vers 17 tot 24 Die vader sê toe vir sy diensknegte bring die beste kleed. Hier kom die hart van 'n pa wat gee. Trek hom dit aan, gee 'n ring vir sy hand en gee skoene vir sy voete en bring die vetgemaakte kalf van slagdad en laat ons eet en vrolik wees. God gee goeie dinge aan sy kinders want hy se wonderlike Vader. Of seker jy moet woorde neerskryf om hierdie pad te beskryf. Dink ek jy sal met my saamstem dat as woorde sou gebruik soos geduldig, barmhartig, genadig, vergewensgesind, vriendelik, vrygewig, vol blydskap, sonder verwyte, liefdevol. En jy jy kan nog heel wat kan jy daarvan bysit as jy sou wou. Al hierdie woorde beskryf God ons Vader. In die onsse Vader gebed praat hy van ons Vader wat in die hemel is. Nou hoekom sou Jesus na die hemel verwys? Want almag en die hemel en op aarde behoort aan God. Die biljoene sterrestelsels wat God gemaak het. Hy is die een wat die mag het om jou in my te help met watter uitdagings ons ook al het en watter probleme ons ook al het. Jesus het gesê en my is gegee alle mag in die hemel en op aarde en hy het daai mag by God ontvang. En hierdie God is tot ons beskikking as ons deur 'n moeilike tyd gaan. Ek en jy is hier op aarde. Dit is 'n plek van swakheid. plek van gebrek. vol mislukkings en neerlag ons ken dit daar's teëspoed hier op aarde daar's probleme daar's misverstande daar's pyn en soveel hartseer maar die woorde ons Vader wat in die hemel is verklaar ons vertroue in hom dat hy ons kan help en wil help en gaan help jy moet dit glo jy moet dit glo Die gebed begin met die woordjie ons. Iemand het gesê die woordjie ons beteken broederskap, gemeenskap. Engels praat van community of fellowship. Die woord vader het hy gesê praat van familie. Ons is 'n familie. En in die hemel praat van autoriteit. Of op nog 'n manier uitgedruk, ons beteken ons bid nie alleen nie. Ander bid saam met ons. Iemand bid vir jou en net vandag vir jou gebid. Vader beteken hy los ons nie alleen nie. Ons bid nie alleen nie in God los ons nie alleen nie. In die hemel beteken ons sukkel nie alleen nie want in die hemel is ons ouer broer Jesus en hy bid vir ons. Iemand het gesê ons beteken ek bid vir my vriende. Vader beteken ek bid tot die een wat regtig omgee in die hemel beteken dat ek bid dat hom wat die krag en mag het om my en ons gebede te verhoor. Lukas 1:37 verklaar niks sal by God onmoontlik wees nie. Niks nie. Efesiërs 3:20 Hy wat mag het om te doen ver bo wat ons bid of selfs dink. Ons kan met vrymoedigheid na ons Vader gaan. Daar's 'n genade troon waar ons kan kom om op die regte tyd gehelp te word. En van gebed gepraat. Ons gemeente het 'n tydjie gelede hierdie gebedding baie meer persoonlik gemaak en baie meer intentioneel gemaak. Nou ons gemeente is in Vanabelpark en ons het daardie oggend vir die predikante en die gemeente in Vanabelpark gebid aan almal wat ons aankom. Monie in die algemeen, Here seën my kollegas, of Here seën ons sistergemeentes. Dit maak nie saak watter kerk of denominasie jy is nie. Nee, nee, nee. Ons het dit 'n persoonlike gebed gemaak. Laat ek dit illustreer. Ons het heel eers gebid vir Valreefuur gemeente. En ons het vir Dominee Nomma en Dominee Niels by die naam genoem. Ons het gebid vir Dominee Louis van die NG Moedergemeente. Vir Dominee Willie en sy kollega van NG Sentraal. Dominee Dion en sy kollega van NGCSD. Dominee Dieom van College Park Gemeente. Dominee Hans van Oorslaggemeente. Dominee Fanus van NG Wesgemeente. Dominee Andre Swaal en Dominee Sonnepool en Dominee Rudy van die Tweerformde Gemeentes. Die leraar van die Gereformeerde Kerk Trinitas. Pastoore Krijkenwien van Riverlife. Dominee Marius en sy span leiers van Kompas Gemeente. Pastoor Johan en sy span van AGs Dynamika pastoor Michael en sy leiers van die IFM, pastoor Randy van Unity Church. Ons het gebid vir al die ander evangeliese gemeentes in die dorp, vir die metodiste, die presbiteriane, die luterane, die anglikane, die evangelies-gereformeerde kerk, die baptiste kerk. Ons het gebid vir die gemeentes in die townships. Skielik hierdie woordjie ons gerealiseer. Ons kollegas, ons broers en susters ons geestelike familie. En toe herinner die, die Heilige Gees my aan Job 42 vers 10 waar die Bybel sê nadat Job deur sy reusete trauma gekom het, 10 kinders aan die dood afgestaan, sy gesondheid verloor, sy besittings verloor, bankrot gespeel, sy vriende teen hom gedraai, sy vroue teen hom gedraai, hoor hier. En die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job se besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. En as jy verder gaan lees in hoofstuk 42, het hy weer kinders gekry. Hulle was die mooiste in die land geweest. sien as God seën. Seën hy in die oortreffende maat. Maar dit gebeur wanneer ons bid intree, verander. En die woordjie ons realiseer in ons gebede Jakobus 5:16 se Paulus bid vir mekaar. Dis nie net 'n er uitnodiging nie, dis 'n opdrag. En ek belê, ek bid te min vir jou en vir ander met wie ek in kontak kom. Net weer terug na die woord Vader. Ek kan 'n alledaagse pa wees as ek 'n kind het. God het kinders. Gedetto gesien dat was 3000 babetjies gebore op Pinksterdag en bygevoeg aan God se geestelike familie. As jy die boek Handelinge verder lees, het hulle baie vinnig vermeerder tot oor die 5000 geestelike pa was. God se kinders en God se geestelike familie het dramaties uitgebrei. En ons, ons wat nou stil word in die Here se teenwoordigheid, ons is hulle nageslag. Hulle was mense wat op Pinksterdag gekom het van uit 13 14 landstreke uit en hulle tot bekering gekom en teruggegaan en huiskerke begin en begin evangeliseer en ek en jy is die produk vandag gered wedergebore kinders van die Here omdat hulle vir God ja gesê het Johannes 1 vers 12 sê ons almal am, wat hom aangeneem het aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo ons moet God se beloftes glo. Ons moet dit aanneem en toe eien vir onsself. 1 Johannes 3 vers 1. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ook ons kinders van God genoem kan word. Wat 'n voorreg het ek en jy nie. En as God se kinders het ons familieregte. Ons het enige tyd toegang tot die Vader. Ons hoef nie afspraak te maak by ons Pa nie. Ons kan met om kommunikeer en konnekteer enige tyd enige plek. Besaluim 50 vers 7 en vers 15. Hoor my volk dat ek kan spreek. Ek is jou God, jou God. Hy kon dit swaar gesê het, ek is jou pa, ek is jou vader. Roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uithelp. Wat 'n heerlike belofte vir God se kinders. Hebreërs 4:16 uit die Afrikaanse Bybel vir almal. Daarom moet ons nie bang wees om tot God te bid nie. Moenie bang wees nie. God wat op sy troon sit, God wat genadig is. Ons moet na hom toe gaan sodat hy genadig kan wees vir ons en sodat hy vir ons kan help wanneer ons hom nodig het. En ons het hom gereeld nodig en ons kan hom gereeld nader en aansprak maak op sy genade. Galasiërs 4 vers 4 tot 7 uit die boodskap. Maar toe die regte tyd aanbreek, die tyd waarop God self besluit het, het hy sy seun na ons toe laat kom. Christus se aardse ma het toe aan hom geboorte geskenk, nou so Maria. En soos alle Joodse seuns het hy onder die reëls van die wet groot geword. Dit is hoe kom hy almal wat onder die swaar gewig van die wet gebuk gaan kan vrymaak. Christus het gesorg dat ons nou as God se kinders aangeneem word. Ons is nie langer weeskinders nie. Omdat jy nou God se kinders is, het hy die Heilige Gees van Christus na ons gestuur. Die Heilige Gees bind ons styf aan God vas met 'n onbreekbare band van liefde. Dit is hy wat aanhoudend hier binne in ons uitroep Vader. En die ou vertaling sê 53 en 38 vertaling sê Abba Vader. Dit is 'n woord Abba kom riewe sprong uit die taal uit, maar hoor hoe vertaal Stefan Joubert dit in die boodskap. Vader. Liefdevolle Vader. Sit dit nie mooi nie? Is dit nie spesiaal nie? Is dit nie intiem nie? Is dit nie besonders nie? Vader. Liefdevolle Vader. Hy sê julle is nie meer slawe van die sonde en die wet nie. Nee, julle is nou volwaardige kinders van God. En omdat julle sy kinders is, is julle ook sy erfgename. Ek onthou leeftyd gelede was 'n seker jong man, 'n jong seun hier in Van der Bou hoor, in die hoërskool gewees. En in daardie tyd het 'n oom van vereniging hier in ons gemeente kom preek. En sy van was Boshoff sy sê eerste woorde toe hy op die kalsend klip was toe sê hy noem my sommer prins Boshoff prins Boshoff want ek is die seun van 'n koning ek het vir 'n oomblik gedink joma is hy nie bietjie arrogant nie maar met tyd het ek besef dit was die waarheid verseker prins Boshoff my pa is 'n koning en dit het my laat dink aan 'n lied wat jy ken en wat ons baie keer sing Jy glimlag so breed as jy my vriendelik groet. Jy lyk tog so selfversekerd. Met die wêreld aan jou voete, voel jy soos 'n reus, bly die lewe 'n fees. En as teëspoed jou tref, dan skiel dit jou min. Dit lyk of jy dans as jy loop. Ek kon dit nooit verstaan nie. Ek moes die antwoord hê intoe hoor ek jou sê: "My pa is die koning van die heelal." Jy weet en kom wat wil ek sal dit nooit vergeet nie die wind kan waai die berge kan val hy het gesê hy voorsien en hy sal eks die koning se kind dit maak my 'n prinses die lewe is Christus selfs die dood is 'n wins vir niks is ek bang nie dit sê ek jou nou my paas die koning onthou nou antwoord die ander persoon hoe mis ek nou voel ek wens ek was jy Maar ek sê 'n gewone vrou. Dit klink so onregverdig om 'n koning te hê vir wie jy pa kan sê. Toe het jy my genooi. Jy sê kom luister nou mooi. Hoe kan jy tog so gou vergeet? Ons is mede-erfgename en toe ek my kon kry, toe sê jy vir my, jou pa is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil. Jy moet dit Nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy sal voorsien en hy sal. Nou liewe vriende, ons het 'n Vader wat met ons omstandighede bekend is en ons kan en ons mag bid. Onse Vader wat in die hemel is. En Rina Higu gaan vir ons afsluit met die gebed die onsse vader